achterlijn afstuur. De handen van Triton Parsons. Waar die bal op die voet zit. En dan wil die mannen daar nou, daar kook die dinge nou oor. Ach, lieve ouwers. Die scheidsrechter het die wedstrijd baie mooi beheer. En hopelijk gaan hy dinge gou-gou tot bedaring bring. Die wedstrijd wat in een goeie geest gespeel was. Maar dinge wat nou bietjie uitgerafel het daar. Terug met die rugby, Sandra, die totale onnodige skoppie daar van Parsons, hy het verloop van Rein aan sy buitenkant gehad, van Rein wat reeds 2-3 gedruk het, met 'n bietjie spasie, dink jy die besluitneming was korrek daar gewees? Dit was baie slegte besluitneming, gegee wat die situasie, hulle 7 punte agter,